Ek het vanmorgen lekker thema. Ek dink dit gaan het geniet. Want so dikwels kom ons in ons lewens waar ons daardie storms ervaar, daardie teëspoed in ons lewens ervaar, daardie uitdagings in ons lewe ervaar, waar 'n mens beproef word en allerlei ander soorte beproewings en storms in ons lewe. En dan vandag weet ons, die enigste oplossing wat ons het, is om geanker te wees in die Here Jesus Christus. Hy is die enigste oplossing waar ons kan help om daai storms deur te kry. Ek gaan tussen Afrikaans en tussen Engels deurval, want ek het Engelse mense ook, en daar is nog meer wat belangstel. So, die tema is Anchored in the Storm, Faith in the Stormy Sea of Life. Dis die tema, geanker in die storm, geloof in die stormagtige see van die lewe. En dit is waardeur ons baie gaan. Elkeen van ons wat hier so sit, elkeen van ons, insluitend in myself, het een of ander uitdaging in die lewe. En dit is die enigste ding wat my ophou vandag, is Jesus Christus. As ek my hande so uitsteek, dan lyk ek soos 'n kruis. Dis daai kruis wat my ophou. Dis al wat my ophou. Dis al wat my staande hou, dat ek nie val nie. Daar in Handelinge 27 vers 30 en tot by 28 vers 1, ek gaan nie alles lees nie, ek gaan dit so deur die tyd gaan. Weet ons van daardie storie waar Paulus op die skip gestuur is na Italië toe, na Rome toe, en ons weet dat hulle daar by daardie stormagtige see gekom het, en ons weet wat daar gevolge daarna, die skip het gesink en uit mekaar het geslaan, en almal van die mense het daar op die eiland Malta gekom, né? Jy kan allemaal die storie onthou. Right. Nou dit is my tema vandag. Hierdie Paulus, hy is die hoofkarakter vandag. Jy sien, dit is 'n lewendige illustrasie van ons eie stryd en storms in ons lewens, as ook hier in die kerk. Mense kom, mense gaan, mense is siek, mense is gesond, enige probleme, mense is hartseer, mense het daardie vertroosting nodig. Dis daai storms in die lewe. En ons kan dit net kry, waar ons in die teenwoordigheid van die Here is, die oplossings vir dit. Jy weet, as 'n mens siek is, dan gaan hy hospitaal toe, as hy een of ander kwaal het, of dokter toe, as hy een of ander kwaal het, en daar kry hy genesing. Maar as 'n mens siek is, geestelik siek, en liggaamlik siek, is die enigste ander plek waar hy genesing kan kry, tussen die gemeenskap van die heiliges binne in die kerk. Dis die enigste ander plek waar hy genesing kan kry, vir sy hart, vir sy verstand, vir sy siel, en vir sy liggaam. Dis al waar hy genesing kan kry. Die verhaal van Paulus, daardie reis na Rome, dit gaan nie net oor 'n fisiese reis nie, maar dit is 'n metafoor, 'n illustrasie van ons eie geestelike reis deur die lewe. Jy sien my broer, my suster, in 'n poging om die skip te ontsnap, daardie matrose wat op daai skip is, hulle wil ontsnap uit van hierdie skip af, hierdie skip wat gaan sink. Hulle het gesê, hulle gaan 'n prentjie skep vir die kaptein en vir hierdie mense, en sê, hulle gaan die voorste ankers van die skip uitgooi, en sodoende gaan hulle nou daar kan met dag die ou reddingsbootjies laat vaar, en dan laat val, en dan kom hulle nou weg. Maar die Heilige Gees het met Paulus gewerk, en die Heilige Gees het vir Paulus gesê, as hierdie manne die skip verlaat, kan julle nie gered word nie. Wauw, dis dan maar kosbaar. Hoor wat ek sê, die Heilige Gees, God se inspraak in Paulus se lewe, het gesê, as hierdie manne die skip verlaat, kan julle nie gered word nie. Ek wil julle vandag op 'n toer vat, dat julle kan besef, waaroor hierdie vers gaan. God het my hier openbaring gegee, en dit het my soos 'n knopkie tussen die oog geslaan, toe ek hierdie openbaring gekry het. Jy sien my broer, my suster, net voor dagbreek, toe hulle nou daar so
die reddingsboot laat val het, sê Paulus vir hulle, vir die afgelope 14 dae, was julle in konstante spanning gewees. Nou dit is waardeur die mens gaan, of het goed gaan of slegs gaan, as jy baie ryk is, het jy altyd spanning in jou lewe, glo vir my, want jy wil weet hoe jy jou geld kan beskerm in die eerste plek, en die tweede plek wil jy weet hoe jy nog meer geld kan maak, en die derde plek wil jy weet hoe gaan jy mense van jou rug afhou, wat ek wil geld deel. Jy het nog meer spanning, en die vierde plek wil jy kyk waar kan jy dit spandeer. Glo vir my, meer ryk mense wil dit spandeer as wat hulle werk, of help, behoeftige self, glo vir my dit. So, hierdie ouens is in 'n gedurig deur 'n spanning gewees, en hulle het vir 14 dae sonder kos gegaan. Imagine jy en ek gaan vir 14 dae sonder kos, wat gaan vir my bly? Imagine jy gaan vir 14 dae sonder kos. 'n paar kilo's op. Wonderlik. Dit is net way. Dit is geen way om streamline te word, maar dit is nie die regte way nie. Die regte way is jy moet selfbeheersing in dag hê. Die regte way is jy moet reg eet. Die regte way is jy moet reg leef. Dit is die regte ding. Dan kom jy daai paar kilo's op. Nou sê Paulus vir hierdie matrose en al hierdie soldate wat op die skip is, hy sê vir hulle, nou raai ek julle aan om kos te neem. Julle het dit nodig om te oorleef. Nou my broer, my suster, hierdie is die fisiese kos. Hierdie ding wat hierdie ding volmaak, jy weet. Party van ons het grootes, party het kleintjies, ek het so 'n papsak, jy weet, toe ek my bodybuilding gedoen het, alles lê nou hier onder. Ons moet hom volmaak. Dis wat moet gebeur. So daar die fisiese kos. Maar die eintlike kos waarna ons moet volmaak, is daardie kos van die Here, wat ons geestelike lewe gaan volmaak. Daardie kos moet ons inneem. En daardie kos, as ons dit nie inneem nie, bewaak ons nie ons siele nie. Ons bewaar nie ons siele nie. Dan is dit die tydperk wat jy oopmaak vir hierdie goggetjies wat kom en die skouer sit en doen dit. Kyk wat doen Paulus. Hy sê, toe breek hy die brood, nadat hy God gedank het, breek hy die brood en hulle begin eet. En hulle was almal aangemoedig en het self die kos geëet. Hy dank God. Dankie God vir hierdie brood. En hy breek daai brood. My broer, my suster, het jy die gewoonte daar by die huis, voordat jy daai bord curry en rys of daai steak en chops vat, om vir die Here dankie te sê vir daai curry en rys of daai steak en chops? Het jy daai gewoonte? Of is dit maar net nog 'n treffer van, maar wat eet ons vanaand en dit val weg soos daai 5 sterse, wat hy mannetjie gewees? Skolie. Kapie weer moet so. Dankie God vir jou kos. Kyk 'n bietjie verder. Daar was 276 siele aan boord, sê die Bybel vir ons. 276 siele. Dit sê die soldate, die matrose, die kaptein en ook Paulus, arme gevangene. Maar hierdie woord 276 het 'n baie belangrike betekenis. Die Griekse betekenis vir daai woord is ragao ruha. Dit beteken friend or shepherd. Wat beteken niks sal verlore gaan. God het vir Paulus gesê, nie een van hierdie mense op hierdie skip, 276 sal verlore gaan. Bly by mekaar. Jy kan nie toelaat dat hierdie mense afloop van die skip af nie. Bly by mekaar. Wow. Is God nie awesome nie? Is die Bybel nie awesome nie? 'n boodskap in 'n nommer 276. So awesome. Hy sê, dit is 'n belofte wat God gemaak het. Waar het julle nog so belofte gekry? Waar kry julle nog so belofte wat God gemaak het? Is julle by mekaar? Johannes 3 vers 16. Elkeen wat glo, sal nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe beerwe. Is dit nie awesome nie? Bly by mekaar. Bly by mekaar. As ek vanmôre kyk wat hier gebeur, hierdie mense wat hier by mekaar is, wat honger is na die woord, wat honger is vir die geestelike voedsel, is dit nie awesome nie?
daardie woord, the promise, is that none will be lost. Die dag aanbreek, het hulle nie die land herken nie, maar hulle die baai gesien, strand gesien, hulle weet nie waar is hulle nie, en toe besluit hierdie matrose, hulle is geoefende seeman, hulle is getrain, hulle het al die jare, hulle het groot geword op die see, van so groot af, totdat hulle dood gaan bly op die see, op 'n strand. En hulle sny die agterste ankertou af, en hulle stuur hierdie skip hier op die golwe uit, hulle gaan nou land toe, hulle gaan kyk hoe ver hulle kan kom op daai land. Maar daar steek daai skip vas, op 'n sandbank. Hy kan nie vorentoe nie, hy kan nie agtertoe nie, en die golwe wat verwoed op 'n mens slaan, soos wat die aanslaan in jou lewe, slaan op hierdie skip, en hy breek hom uit mekaar. Nou sê hierdie matrose en die soldate sê, ons moet die gevangenes doodmaak. Maar die hoofman, oor 100, hy het gesê, ek wil graag Paulus se lewe red. En hy sê, nee, die van julle wat kan swem land toe Jannie, swem land toe Jannie, daarvoor is survival. En die ander van julle wat nie kan swem nie, gryp 'n stuk plank en dryf uit land toe. Daarvoor is survival. Jy sien vriende, hierdie aanslag van die vyand deur 'n onbewaakte mens, luister wat ek sê, 'n onbewaakte mens se weerstand teen sonde. Dis aanslag van die vyand. Jy weet nie hoekom gaan dit sleg met jou nie. Jy weet nie hoekom is jou besigheid besig om te vou nie. Jy weet nie hoekom is jou huwelik uit mekaar het nie, want dit is 'n onbewaakte oomblik waar jy toegee aan sonde. Baie keer loop ek, of ek praat met mense, dan sê hulle vir my, ag pastoor, as ek al vleisie braai, dan hou ek of 'n doppietjie of 'n biertjie of so. Hy sê pastoor, ek geniet my biertjie. Ek word nie dronk nie. Maar weet jy, dat daai alkohol is besig om jou karakter te verander, want jy doen dinge wat jy normaalweg nie sou gedoen het nie. Doen jy dinge. En dan sê ander mense, dis maar reg so. Weet ons lewe in die wêreld, dis maar reg so. As geen kwaad daaraan nie. Weet jy wat sê die woord van God? As jy dit goedkeur, is jy aandadig daaraan. Met ander woorde, my vriend, of jy dit nou doen of nie doen nie, jy is sondig, want jy keer dit goed. Jy keer dit goed. Jy keer dit goed, dat jou kinders wegkom van die kerk van God af, dat hulle nie na die huis van die Here toe gaan nie, dat hulle nie opgevoed word in die naam van die Here, vir die vrees van die Here nie. Jy keer dit goed. Jy maak 'n onbewaakte sondaar groot. Luister wat ek vir jou sê. Want waar gaan daai kind God ontmoet, as hy nie by die ander gelowiges kom nie? Waar gaan hy God ontmoet? Hy soldate het beplan om die mense dood te maak. Ons het 'n adversary, jy noem hom die vyand, die Satan. Hy beplan om al die mense op die aarde dood te maak. Nie die liggaam dood te maak nie, dood te maak. Want as hulle uit God se teenwoordigheid is die mens dood. Dis die enigste plek waar die mens werklik doodgaan, is wanneer hy uit God se teenwoordigheid uit is. En as jy daar bo in die hemel sit, as jy in God se teenwoordigheid, dan lewe jy. Dis hoekom die Bybel sê, hy is die God van die lewendiges. Hy is nie die God van die dooies nie, want die dooies is nie hel. En God is nie in die hel nie. Dis wat God vir jou probeer sê vandag. Maar ons is te gemaklik met die lewe. Ons probeer die lewe maak soos 'n nikkerbol, hard, lekker en soet en baie klere. Vandag is ek geel en pink en môre is ek pers en blou.
wat nie met hom speel nie. Wat jy saai, sal jy maai. Daai belofte, wat God vir Paulus gegee het, daar in daai nagtelike droom, waar hy gesê het, laat hierdie manne by mekaar bly, en nie een van hulle sal verlore gaan nie. Daai belofte is vervul. En ons sien al 276 mense, of whatever hulle was, is daar op die eiland Malta aangekom. Eiland Malta. Nou weet julle wat beteken Malta. Is die Grieks afgeleid van Melite, wat beteken refuge. Wat is refuge nou? Redding. Waar kry jy nog redding? As net nog een redder. Sy naam is Jesus Christus. Hy is die redder. Dis hoekom jy in hom moet bly. Want as jy nie in hom bly nie, kan jy nie gered word nie. Hierdie manne, hulle is daar op die eiland gekom. En ons sien, die mense het hulle soos gode behandel. Want hulle sê, hulle moes dood gewees het, maar hulle is lewendig hierso. En ons weet van die ander wat vir Paul hier in die arm aan die hand gebyt het, en hulle het gedink, ja, hy was 'n skurk gewees, hy moet seker maar doodgaan. En ons sien God gebruik vir hierdie Paulus kragtig daarso. Eerstens die hoofman wat genees word. En ons sien hoe die al die wonderwerke gebeur daarso. En God het 'n plan met hierdie Paulus se lewe gehad vir ewig. Vandat hy hom gered het daar op die pad van Damaskus, totdat wat hy hom dood is daar in Rome, het God 'n plan met hom gehad. Hierdie boek is, baie van die hoofstukke is deur hom geskryf. En baie van die mense wat vandag lewe en in alle eeue gelewe het en in alle eeue sal lewe, sal gered word as hulle self verdiep, tyd uitkoop in hierdie boek van God, wat baie van die hoofstukke deur Paulus geskryf is. Maar ons is mens. Ons is mens. Baie keer vind ons onsself op daai plekke, waar die storms vir ons slaan in Katasa, en ons weet nie om uit die storms uit te kom, uit die omstandighede uit te kom nie, en ons probeer ons eie planne maak, ons gaan nie na God toe verraad nie, ons gaan nie na God toe vir daai hulp nie, ons probeer ons eie planne maak, ons probeer ons eie finansiële stories uitsort, ons probeer ons eie gebroke harte heel, en baie mense gryp in die gebroke harte, en hulle maak hom vol met die liquidstaf, want hulle dink dit kan 'n hart genees, hy kan nie 'n hart genees nie, want daai liquidstaf is daai uitvee in die lewe, wat alles uitvee, hy vee jou uit totaal en al. Hy vee jou kar uit, hy vee jou huis uit, hy vee jou vrou uit, en die wens nie vee jou self uit, as jy jouself dood syt. Wat ons nie moet vergeet nie, is hierdie belangrike les, wat ons hierso moet lees. Ons kan nie daai geloofsvaartuig in ons lewens laat vaar nie, selfs nie wanneer die golwe van teëspoed om ons woed nie. In ons haas om beproewinge daardie swaarkry te ontvlug, mis ons dalk die ware voorsieningsplan wat Christus vir jou het. Jy probeer jou eie plannetjies maak, jy probeer dit doen, jy probeer dat doen, maar jy mis God se plan vir jou lewe, daardie voorsieningsplan vir jou lewe. Paulus sê, unless this man stay on the ship, you can't be saved. Paul's commands God profound wisdom. Jy sien my broer, in ons geloofsreis, as ons nie in die kerk bly nie, in 'n oomblik van krisis, as ons mekaar nodig het, is julle daar om mekaar te ondersteun, is ons daar om mekaar te help en te ondersteun. As ons nie in 'n kerk bly nie, as ons nie in daai Christen geloofsgemeenskap bly nie, kan ons mekaar nie ondersteun nie. Johannes 15, vers 1 tot 5. Ek is die ware wynstok,
En my vader is die landbouer. Elke noot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke noot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Elke noot wat nie vrug dra nie. My broer, hoe is jou leefwyse? Wat sien die wêreld daar buite van jou? Sien hulle Christus in jou, dan dra jy vrug. Sien hulle Christus nie in jou nie, en dan dra jy nie vrug nie. Pas op dat jy nie weggeneem word nie. En die wegneem hierso is, beteken jou naam word uit die boek van die lewe uitgehaal. You are already clean because of the word which I have given you. The teachings which I have discussed with you, vers 3. Dit kom van die Amplifier. You are already clean. Jy is al reeds skoon. In Afrikaans gesê, jy is al reeds heilig. Deur die woord wat jy geleer het, deur die woord wat ek vir jou gegee het jy daai woord gevat en op jou hartskamers geskryf, en het jy jou leefwyse gemaak, of is jy nog steeds besig om die dinge wat daar buite is goed te praat, daai waar die Bybel sê, soekers van genot, meer as vir God. Is dit jou leefwyse? Dan dra jy nie vrug nie. My broers, vers 4 sê, bly in my soos ek en julle, net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in 'n wynstok bly nie, so kan julle ook nie as julle in my nie bly nie. Vers 5, ek is die wynstok en julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. My broer, my suster, jy kan nie by jou huis sit en sê jy dien God ten volle. Jy kan nie. God het nie Lone Riders gemaak nie. Hy het dit nie gemaak nie. Hy het mense gemaak wat afhanklik is van mekaar, wat gemeenskap met mekaar moet hê. En hier by gemeenskap, bedoel ek nie die gemeenskap wat in die meeste mense se koppe omgaan nie. Gemeenskap is daai gemeenskap, daai samesyn, saam met die Here, saam met die gelowiges. Dis wat God sê. Die breek van die brood, daai keerpunt in 'n wanhoop situasie. Nadat Paulus die manne aangespoor het om eet, neem hy die brood, bedank dit, breek dit en deel dit met hulle. Hierdie daad herinner ons aan die nagmaal wat ons as kerk vier. Jesus breek die brood saam met sy disippels. As ons by mekaar kom, breek ons die brood saam met die gelowige mense wat hier so is. Wat doen ons nou? Wat doen ons nou? Ons breek die brood. Ons breek hierdie geestelike brood oop wat God vir ons gegee het, en julle eet die geestelike kos. Dis die broodbreek. My broer, my suster, as jy nie die brood kom breek nie, as jy nie kom saamkom nie, kan jy nie daardie reddingsplan wat God vir jou het ervaar nie. Ek laat my nie vertel. Jy kan aangaan met jou lewe soos wat jy wil en sê jy ken God. Ek laat my dit nie vertel nie. In ons donkerste ure, wanneer ons die vrees ons omring, laat ons nader kom aan hom wat voedsel vir ons siele voorsien. Wanneer ons siek is, laat ons die groot geneesheer soek. Sy naam is Yahweh Rapha, die groot geneesheer, the Lord who heals. Dokters het die mag gekry van God af om te sien wat is fout met jou en jou te help. Maar 'n dokter kan jou nie genees as God dit nie toelaat nie. Dan kan jy nie genees nie. Jy kan maak wat jy wil. God
is die enigste geneesheer. Dis hoekom sy naam, the Lord who heals is, die groot geneesheer. Wanneer ons deelneem in gebed, is dit woord en gemeenskap. Baie mense het geen gebedslewe nie. Geen gebedslewe nie. Daar is nie. Daar is miskien die 2 sekondes voor jy aan die slaap raak en sê, dankie liewe Jesus dat jy my vandag gehelp het. En morgenoggend, dankie liewe Jesus dat jy my opgewek het vandag. Maar daar is geen gebedslewe nie. Gebed is deelneem aan 'n gesprek met God. Die oomblik wanneer jy tot jou Vader bid, maak Vader sy oor oop vir jou. En hy luister wat jy vra. Hy gaan jou nie antwoord as jy sê jy soek 'n Maserati of 'n Ferrari nie. Maar hy gaan jou antwoord as jy sê, Vader, kom leef in my. Weet, daai teenwoordigheid in God, daai teenwoordigheid van gelowiges by mekaar. God sê, waar 2 of meer in my naam vergader, daar is ek. Nou kry jy hierdie tendens met hierdie Facebook en WhatsApps en allerhande apps. Kry jy môre as jy jou foon oopmaak, staan 110 WhatsApp boodskapies. Almal hierdie feel good prentjies. Bless the Lord en al daai goedjies. My broer, my suster, jy forward net 'n klomp goed aan wat jy nie jouself in glo nie. Want jy lees dit nie jouself nie. Jy laai die color daarvan en sê, ag, ek kan ook wel pastoor Kobus nie. Feel good prentjies. Dit werk nie. Wanneer dit werk, is wanneer jy God se teenwoordigheid inkom en jy kom sit hierso en jy breek brood saam met hom. Dis wat dit werk. God gee vir ons die versekering van verlossing. Weet jy, mense sê, maar hoe weet ek dat ek gered gaan word? Maklik. Glo die Bybel. Glo wat daar geskryf staan. As God gesê het in Johannes 3 vers 16, elkeen wat glo sal gered word, sal jy gered word. As God sê, bly in my, en jy bly in hom, sal jy jou red. Daar waar hy sê, in Psalm 91, omdat jy my naam ken, omdat jy my aanroep, sal ek jou verhoor, sal ek jou genees, sal ek jou beskerm, omdat jy my ken. Nie van my weet nie, omdat jy my ken. Jy spandeer tyd saam met my, jy bid saam met my, jy gesels met my, en jy luister as ek praat, en daai luister wat ek praat, gaan nie by die een oor en by die ander oor uit nie, dit stiek daar, so jy maak het daadwerklike ommekeer in jou lewe, jy maak het daadwerklike begin in jou lewe, om te verander, meer soos Jesus, en minder jouself, minder soos die wêreld. Sefanja 3 vers 17. Het jy dat jy daar sulke mooi woorde in die Bybel? Die Here jou God is by jou, 'n help wat verlossing skenk. Die Here jou God is by jou. Hy is die help wat jou verlossing skenk. Hy is die help wat jou verlossing gee as jy mistroostig is, as jy daar op jou kluit sit en jy weet nie wat kant toe nie. Moet net die dinge in die duister doen nie, want God sien dit raak. God sien daai dinge raak, en hy hou rekenskap daarvan. Die enigste oomblik wat hy dit uitvee, is wanneer jy omdraai na hom toe, dan vee hy dit uit. Andersins, my broer, my suster, het jy 'n probleem, wanneer hy bassein blaas, en op die wolke, hy kom weer. Hy sê, daar in Sefanja, hy verheug hom oor jou blydskap. Hy swyg in sy liefde. Hy verheug hom oor jou blydskap. As jy vol vreugde is en vrede is,
en jy jubel soos Dawid daar voor 'n ark gedans het van vrede, dan verheug hy hom in jou. Want jy sit daar op jou plek en jy dink en jy top oor die dag van môre. Jy dink wat gaan môre gebeur. En dan sê God, hy juig oor jou met 'n gejubel. En hierdie God, die skepper van hemel en aarde, hy juig oor jou met 'n gejubel. Psalm 34 vers 20. Luister mooi wat die Bybel sê. Menigvuldig is die teenspoede van die regverdige. My broer, my suster, jy wat naby Jesus is, jy is nie gevrywaar van enige teenspoed in jou lewe nie. Jy is nie. Jy gaan dit ervaar. En weet jy wat? Soos die hoogste boom die meeste wind kry, gaan jy die meeste aanslaan in jou lewe kry. Jy, broer en suster, wat met God skuil, gaan die meeste aanslag kry. Menigvuldig is die teenspoede van die regverdige, maar uit die almal red die Here die regverdige. Amen. Al hierdie mense op aarde kan daar wees. Jy wat die teenspoede gekry het, God red jou uit almal uit. Amen. Jy erken God in jou lewe. Jy erken Jesus as jou zaligmaker en verlosser. Jy erken Jesus as jou koning. Amen. God red jou uit hierdie teenspoede uit. As ons in ons lewens nadink, watter storms jy ook al in jou gesig staar, die siekte, die verlies, die onsekerheid, weet dat God met jou is. Psalm 34 vers 18. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hulle benoudhede. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit hulle benoudhede uit. Wat hoekom? Red hy julle uit julle benoudhede uit. Want jou hart behoort aan Jesus. Die oomblik as jy daai hart onvoorwaardelik vir Jesus gegee het, en jy het hom genooi om in jou te kom bly. Maar dit maak nie saak hoeveel aanslae teen jou kom nie, want jy is beskerm deur Christus se bloed. Maak nie saak hoeveel aanslae teen jou kom nie. God is met jou. Amen. Hy loop voor jou uit, hy maak jou pad gelyk. In Psalm 23 sê ek is jou stok en jou staf. Hoekom die twee stokke? Is jou stok en jou staf. Die stok waarmee jy die leeu en die beer kan saam, en die staf waarmee jy die mense kan roep. Die staf waarmee jy kan loop, waarmee jy die mense roep. Dra jy vrug, roep jy die mense, of stoot jy hulle weg? Want as jy nie vrug dra nie, stoot jy hulle weg. Jy stoot hulle nie weg van jouself af nie, jy stoot hulle weg van God af. Vers 19, Psalm 34. Die Here is naby die wat gebroken is van hart, en hy is verlos die wat verslae is van gees. Hy persoon wat erken, God is in lewe. Omroep hy. Maar as jy dink, jy kan in hierdie beproewinge, hierdie dinge waarin jou lewe aangaan, uitkom sonder God, maak jy 'n fout. Jy kan nie. Psalm 46 vers 1. Hy is ons toevlug en krag, 'n altyd teenwoordige hulp in benoudheid. Ons toevlug en krag. Weet jy my broer, my suster? Lang terug het ek hierdie ding gehoor. Kan wees op 'n video, kan wees deur 'n prediker, ek kan nie nou waar ek het gehoor. Die oomblik as ek voel, ek is besig om te dwaal, dan begin ek te sing in my kop, of hardop as ek alleen is. Partykeer gee ek nie om wie is daar nie. Ek sing net, Jesus, what a wonderful name,
Son of God, Son of Man, Lamb that was slain. En dan voel ek hoe die krag van die Heilige Gees terugkeer na my. Want daai oomblik wat ek Jesus toevlug gee in my lewe, dat ek hom toegang tot gee tot in my lewe, trek ek die volle wapenrusting aan. Ek beskerm my gedagtes met die helm van verlossing. Ek beskerm my hart met die borsplaat van geregtigheid. Want dis waar Jesus woon. En ek is nie skaam om te erken dat Jesus my redder is nie. Daarom het ek die gordel van die waarheid aan, want Jesus is die waarheid. En almal kan sien die naam daar, Jesus. En ek is nie skaam om die skoene, die bereidwilligheid van die evangelie aan te trek nie. Waar ek gaan, wanneer ek gaan, tydig en ontydig, sal ek die naam van die Here verkondig. En ek doen dit met die skuld van die geloof, want geen mens kan my iets aandoen nie. Die Bybel sê vir my, geen wapen wat teen my gesmee word, sal suksesvol wees nie. Geen aanval teen my sal suksesvol wees nie. En ek het die swaard van die Gees, die woord van God, wat in my hart ingeprent is, waarmee ek die vyand sal verslaan. My broer, my suster, as jy nie daardie dinge in jou lewe wil toelaat nie, gaan jy nie oorwin nie. Moedig jou aan. In a world filled with uncertainty and challenges, our church stands as a beacon of hope and resilience rooted in biblical values. In 'n wêreld wat dikwels verdeeld is. En nie net in die wêreld nie, maar tot in die kerk is daar verdeeldheid. We sien dit in die Bybel het al begin. Al wat Paulus geskryf het. Is jy van Apollos of is jy van Paulus? Verkondig Jesus Christus. En dis wat sit so bly. Nie myself nie. 2 Korintiërs 4 vers 5 sê, ek verkondig Jesus Christus en nie myself nie. En dis hoe dit so bly. Want Jesus is die een wat vir my aan die kruis uitgesterf het. Jesus is die een wat vir jou aan die kruis uitgesterf het. Jesus is die een wat vir jou redding gegee het, wat vir jou genesing wil gee, wat vir jou voorsiening wil gee. Maar as jy nie Jesus in jou lewe toelaat nie, het jy 'n probleem. Een ding wat ek vir jou wil sê, die kerk is nie 'n geïsoleerde social club. Die kerk is nie 'n geïsoleerde social club soos 'n golfklub of 'n fietsklub of 'n bikeklub of 'n gym of whatever nie. Die kerk is 'n plek waar mense genesing ontvang vir hulle geestelike lewens, vir hulle liggaamlike lewens, hulle liggame. Dis wat die kerk is. Want ek en jy wat hier sit, is die kerk. En ek en jy wat hier so sit, is daar om deur die gemeenskap van die heiliges, ons broer wat swak is in die geloof, op te help. Ons oordeel hom nie. Ons moet hom ophelp. Hy wat swak is in geloof. Sodat daardie broer genesing kan ontvang, sodat daardie broer voorsiening kan ontvang, sodat daardie suster kan weet, watter weg is die weg